Sjoe, om sommer net iets te doen vat 'n partykeer baie beplanning, baie moed, baie energie en tyd. Ons kan tog nie net in ons kar spring en 'n lys take afhandel nie. Want daar is altyd 'n kind om van te onthou, 'n geliefde wat moet eet, iemand anders wat jou aandag nodig het, 'n werk wat moet inkom, speeltyd, daardie stokperdjies wat aandag kort. O ja, en dan nog al hierdie ander reëls en wette wat ook nog bymekaar moet kom. Geld wat ons ook nog nodig het om eers iets te doen. Dit vra nie net altyd van ons om iets sommer net te doen nie. So kan ons dit dan waag om te sê, optredes, aksies en dade is moeilik om te doen, maar om iets te sê is nogals maklik. En ons weet dat mense baie gemaklik is met hulle tong, dat hulle vinnig sê ons sommer iets sal doen, of dat hulle nogals gemaklik is met hulle tong om sommer take vir ander mense uit te deel. Om met die tong te verkondig is nogals maklik. Om vir iemand te vertel van die goeie nuus, van Jesus Christus se lewe, daardie goedheid en guns wat jy ervaar, is maklik. Maar om dit met optredes, dade, aksies te wys, kan nogals moeilik raak. Want dit vra van my moed, dit vra van my beplanning. Dit vra daardie tyd en energie wat ek ook nog moet inruim om dit te doen. 'n Anderse manier van lewe. Dit is maklik om net te sê, maar om te doen vra nogals baie beplanning en baie moed. In Galasiërs 4 vers 19 lees ons om Jesus mense te wees, om 'n kind van Jesus te wees, om 'n disipel te wees. Vra dat ons optredes en ons dade dit moet wys. Juis omdat dit so maklik is om sommer net te sê, maar wanneer ons dit eers moet doen, dan raak dit moeilik. Dan raak dit uitdagend. Mag jy vandag, elke keer wanneer jy dit wil waag om net sommer iets te sê, elke keer wanneer jy spesifiek doelbewus beplan het om nou iets te gaan doen, ook daaraan te dink dat om vir Jesus iets te doen, om 'n Jesus mens te wees, vra ook daardie optredes en beplanning en dade. En dat dit ook maar iewers daar in ons tydskedule vir die dag 'n plekkie moet vind. Nee, elke optrede, elke daad, elke aksie wat jy doen, moet anders wees as die wêreld, want juist daarin, in daardie eenvoudige, is daar die heilige ontmoeting met Jesus, omdat ons Jesus mense is. Gaan en wees 'n Jesus mens met dit wat jy doen.